drie fases amper so groot soos ek. Een ding wat ek met my vorige fase gesê het is van ek weet nooit wanneer genoeg genoeg is nie. En ek wil altyd groter en beter en mooier. En die fase is 'n tipiese voorbeeld van groter. Ek het die fase gemaak saam met David en Jessica. Dit is ook geïnspireerd deur Suid-Afrika met die lentetuine, die kleure, die blou lig, die groen gras. Weer eens die pink liprim. Het lyk toch of al my fase pink liprim het. Miskien is dit my jaar van pink. Ek het klein blommetjies in die glas gesit en ek het heerlik gebrand met die stuk. Want oor ek nou nie my linkerhand so lekker kan gebruik nie, is jack ek die vorm die glas. Ek jack die glas oop, met ander woorde ek maak die bek groter met die jacks. Ek vorm die buitenkant met nat papier met my hand. En as julle wil sien hoe lekker ek al gebrand het, kyk net hier op my boarm. Kyk, dis enige glasblaser se trots. Al dra jy armbeskerming, is dit toch so lekker om thuis te kom in Suid-Afrika en te sê, oeh, kyk my nuwe merk, kyk my nuwe merk. Mense dink natuurlik, daar is iets fout met jou kop, dat jy nou so trots kan wees op glasblaas brandwonde, as ons dit so kan noem. Maar die glas het vir my so opgewonde gehad, dat ek op die glasblaser stoel sit. My man het vir my gekyk. Hy sê, ek raak soos 'n kind. My linkerhand beweeg op en af en die mense klap hande. O, ek is so opgewonde, dit is so mooi. En ek het dit gedoen. Ek het dit nie ek alleen nie, met hulp van my vriende. Maar, hier hou ek om vas. Dit is my droom. My dream come true. My droom is bewaarheid. My droom is bewaarheid. Ek het glas geblaas hierdie jaar en ek het die mooiste objekte gemaak. En ek kan net sê, dankie vir al my vriende. Thank you.
sou fiques.